Welkom lewensoriëntering onderwysers by hierdie kort oorsig van die inhoudryke 10 Active leerderwerkboeke vir DBO skole. Die werkboeke is beskikbaar in gedrukte formaat met aflewering by u skool of elektronies via die snapplify.com platform. 10 Active fokus daarop om leerders toe te rus vir sukses, nie net in eksamens nie, maar ook in die lewe. Hierdie werkboeke maak daardie voorbereiding vir beide leerders en onderwysers aansienlik eenvoudiger. Kom ons begin deur na die inhoudsopgawe te kyk. Die inhoud vir elke graad is op 'n opeenvolgende wyse gerangskik en stem ooreen met die KABV en die nuutste jaarlikse onderrigplanne. Kom ons kyk nou na hoe die werkboeke gebruik word. Bo aan elke bladsy word die kwartaal, week en dokumenttipe duidelik aangedui. Onderaan die bladsy is daar 'n ikoon wat die kwartaal en week aandui. So kan u maklik en vinnig kry waarna u soek. Ons lesse bevat 'n verskeidenheid bronne soos werkkaarte, gevallestudies, plakate en groepaktiwiteite. Hierdie elemente word aangevul deur die inhoud in die PowerPoint-skyfies wat onderwysers maklik met hul leerders kan deel. Die werkkaarte dien ook as 'n waardevolle hulpmiddel vir deurlopende informele assessering wat onderwysers in staat stel om leerders se begrip effektief te assesseer, areas te identifiseer waar begrip ontbreek en leerders te ondersteun om hul kennis vas te lê. Aan die einde van elke onderwerp is daar 'n inhoudsopsomming wat noodsaaklike teoretiese kennis verskaf. Leerders kan hierdie inligting gebruik om vir hul toetse en eksamens voor te berei. Dit word gevolg deur hersieningsvrae wat ontwerp is om leerders vir eksamens te help voorberei. Dit sal leerders help om gewoon te raak aan vraagformate en patrone. Alle vrae is uit onlangse 10 Active vraestelle saamgestel wat verseker dat dit aan die regte standaard voldoen. Langs elke vraag is daar 'n unieke verwysingsnommer. Dit gee leerders die opsie om hul antwoorde in 'n aparte notaboek neer te skryf. Hulle kan dan maklik weer na die vrae terugverwys en hul antwoorde met die verskafte memo nasien. As deel van die werkboekpakket ontvang skole memo-dokumente in PDF-formaat vir beide die werkkaarte en die hersieningsvrae in die werkboek. Hierdie dokumente kan op die onderwyser se diskresie aan die einde van kwartaal 2 en kwartaal 4 met leerders gedeel word om hulle werk self na te sien of vir hersieningsdoeleindes te gebruik. Onderwysers ontvang ook 'n PowerPoint leergids via WeTransfer, as ook gratis gedrukte onderwysersgidse wat ook elektronies op die snapplify.com platform beskikbaar is. Om te verseker dat leerders werklik by die inhoud betrokke raak, het ons refleksieaktiwiteite aan die einde van elke werkkaart ingesluit. Hierdie aktiwiteite moedig leerders aan om hul emosies en gedagtes op 'n betekenisvolle manier uit te druk. 10 Active werkboeke is sorgvuldig ontwerp om die lewens van lewensoriëntering onderwysers te vergemaklik deur 'n gestruktureerde benadering te bied wat die volledige jaar se kurrikulum dek. Hierdie werkboeke is spesifiek saamgestel om opvoeders, insluitend die wat nie in die vak gespesialiseer het nie, toe te rus met die nodige kennis en hulpmiddels om lewensoriëntering selfversekerd te onderrig. Deur 'n enkele allesomvattende werkboek te voorsien, verseker ons dat leerders maklik met hul leerreis kan voortgaan, selfs wanneer hulle een of meer lesse misloop. Kom ons gesels nou oor wat dit so eenvoudig maak om 10 Active werkboeke vir u skool te bestel. Skole kan 'n minimum van 120 werkboeke per skool bestel, wat gerieflik en gratis by u skool afgelewer sal word. Indien u skool daarin belangstel om die 10 Active werkboeke aan te skaf, volg hierdie eenvoudige proses. Kies bloot die toepaslike blokkie wat u skool beskryf, hetsy DBO Afrikaans of DBO Dubbel Medium. Daar sal u al die nodige inligting kry ten opsigte van boektitels, pryse, ISBN-nommers, die bestelproses, aflewerings en die verskeidenheid gratis onderwyshulpbronne wat daarmee gepaard gaan. Dankie dat u 10 Active kies. Sluit vandag by ons aan om werkboeke te bestel wat leerders in staat stel om te ontwikkel, krities te dink en ingeligte besluite te neem.